Ek op die lig, daar's hy. Goeiemôre vriende. Baie welkom by ons diens vanoggend. Dis 'n spesiale diens. Ek gaan nou net so 'n bietjie meer daaroor sê met 'n doop wat ons vanoggend het. Maar ons gaan oudergewoonte of dis nie so oud nie, dis eintlik nuut, maar so 'n bietjie vroeër begin met ons voorsang en ons afkondigings. So ek wil julle nooi om net so vir 'n oomblik net stil te word. Daar's nog mense wat gaan inkom vanoggend. Maar ons is reeds hier. Ons is hier en God is hier. So ek wil jou kans gee om net so 'n oombliekie stil te word daar waar jy is en dan gaan ons begin met ons voorsang. Tweede voorsanglied is lied 391, Vervul o Heer my hart. Thank you.
Vriende, op die kerkkalender is dit vandag Palmsondag. Ons het dit nou verlede Sondag gevier omdat dit hierdie jaar in die skoolvakansie val. Maar jy sou ook agterkom in die voorsangliedere. Dit is liedere wat 'n mens 'n bietjie laat nadink oor jou eie menswees, jou eie sondigheid en die rede vir hierdie groot lydensweek wat voorlê. So dit lê so 'n bietjie die tema in van die tyd waarin ons is, veral in hierdie week wat kom. Terwyl ek daaroor iets sê, net die program van die week wat volg. Ek is op die welgenoot die eerste bladsy, sal julle sien die program van die week, maandag, dinsdag, woensdag aand, is daar elke aand 7 uur in die kapel, is daar een oordenkingsdiens, so kort half uur by mekaar kom geleentheid, maar dit gaan een geleentheid wees waar jy jouself net kan inleef in die groot lydensweek, die tyd wat Jesus geneem het tot met die groot dag van Vrydag, Goeie Vrydag, so ek wil jou hartlik daarna toe uitnooi. Kom gebruik hierdie week, as jy dalk in hierdie lydenstyd ook jou tyd en jou program so ingerig het, dat daar geleenthede was wat jy spesifiek gedink het oor hierdie lydenstyd waarin ons is, dalk het jy van iets gevas. Is hierdie die oploop, die laaste hoogtepunt voor Goeie Vrydag en Paasondag. So ek wil jou uitnooi daarna toe om dit te kom bywoon. Dan het ons donderdag aand het ons pasgemaal om 7 uur die aand, daar is enkele plekke oor, ons maak reg van per so 100 mense, so ek wil jou nooi daar naartoe, as jy nog graag wil kom, asjeblief laat weet van jou, by die kerkkantoor, daar is nie koste nie, ons gaan aan die einde van die geleentheid, of gedurende die geleentheid, gaan ons een dankoffer opneem, maar dit gaan ietsie baie spesiaals wees, die aand gaan ons eerst hier in die kerk wees, en dan gaan ons oorbeweeg na die saal toe, en dit gaan die stemming stel vir vrijdagochtend, 9 uur, wanneer ons vrijdagochtend, goeie vrijdag, nagmaalsdiens het, so ek nooi jou ook daarna toe. Sondagochtend het ons paasochtend 6:30, kry ons mekaar by die natuurtuin, sy hek hierbo, die fooie is daar in die welgenoot, maak asseblief seker dat jy die kontant saam met jou het, dat ons kyk of ons nie daar te veel tyd verspeel om met kontant die betalings te doen nie, en dan As jy kom, bring asseblief jou fles met koffie en jou paasbolletjie saam, as ons daar bo op die berg is, gaan ons een klein geleentheid hê daar, en daarna gaan ons saam ons paasbolletjies eet en een lekker beker koffie drink. Bring het gerus saam, en dan ons opstandingsdienst, so bietjie later die oggend 9 uur, ons gaan huis toe, ons gaan kry ons self reg, en dan kom ons saam eredienst toe 9 uur sondagoggend. Ons het verjaarsdag, natuurlijk, ja, dankie jy is daar, as jy sondagoggend kerk toe kom, na ons nou op die koppie was, bring asseblief 'n bosie blomme saam, dalk as jy mooi blomme in jou tuin, bring het saam, of as jy 'n bosie blomme wil koop, bring het asseblief saam, ons gaan dit hier by die kruis neersit, julle sal onthou ons met Palmsondag gedoen het, ons het die palms hier kom neersit, en ons wil nou die blomme hier kom neersit, na die tyd, na die diens gaan ons ook daai blomme in weer in reikers bind, en as daar iemand spesiaals is vir wie jy dit wil gee, dan kan jy dit kom haal, dalk lê die Here iemand op jou hart, wat daai oggend dalk so 'n bietjie bemoediging nodig het, dan kan jy na die tyd van die blomme hier kom haal. Dan het ons verjaarsdag vanoggend, julle sal sien daar in ons afkondigings op die tweede bladsy, is daar almal wat gelukwensings het, hier links onder, Freddy Joubert vandag en Rosa Leroux, so baie geluk aan julle, ek weet nie of julle dalk hierso is nie, maar baie geluk en vir al die ander wat in hierdie week verjaar, baie geluk en die Here se seën vir julle. Ons het aan 'n groot afkondiging, is ons bazaar, julle sal sien daar, die inligting is daar, die bazaarlyste word deur die kerkraadslede versprei in die wyke, en as daar dalk nog nie by iemand uitgekom het nie, asseblief, kontak die kerkkantoor, ons het bestanddele en so nodig wat vir ons altyd help, so asseblief, kontak die kerkkantoor as jy dalk vir ons daar bydra kan gee, en ons het hande nodig, so as jy ergens te voel, weet jy, ek wil graag hierdie bazaar by een van die stalletjies betrokke wees, of op een of ander manier help, asseblief laat weet van jou. Ons gaan hierdie jaar om so 'n bietjie anders doen ook, die bazaar gaan nie eindig, soos hy normaal geëindig het, ons gaan 'n groter geleentheid hê, aan die einde van die aand, om 7:30 begin ons het 'n kunstenaar wat optree, hier ook buiten in die tent, wat ons gewoonlik opslaan, saam met dit het ons 'n steik ete, so die kaartjies is ook te koop, dit gaan 'n baie lekker geleentheid wees, so dit is vir die hele gesin, ons wil jy allemaal moet graag thuis voel, ons is bezig met die thema van gasvryheid, en gasvryheid wil daar hele bazaar sy stemming beïnvloed, so ons nooi jou daarna toe. En dan het ons vanoggend, soos ek gesê het in die begin, 'n spesiale geleentheid, ons doop
vir klein Stefan vanoggend, Stefan en Jacqueline Hamman se eersteling seentjie. Ons wil vir julle baie welkom sê. Dis lekker om julle vanoggend hier so te hê en dan Stefan se ouers Floris en Stefanie Hamman. Baie welkom vanoggend ook aan julle en Stefanie se ouma. Stefan se ouma aan aan sy ma se kant, tannie Mariana Ferreira. Tannie net tannie se hand opsteek net sê maar ek weet nou nie daar is tannie baie welkom vanoggend hierso en dan Stefan se broers Johan Andre en Christian Hamman en dan Jacqueline se ouers Piet en Esme Du Plessis van Pretoria. Ek weet ook nou nie met wie ek praat maar hier is julle hier voor baie welkom. En dan Jacqueline se broer Boela Du Plessis. Welkom Dominelis gaan die doop vanoggend hanteer. Vriende, dis ons afkondigings. Neem kennis asseblief van alles en ons bid dat vanoggend se diens vir jou werklik ontmoeting sal wees met die lewende God. Die Here het met jou 'n afspraak vanoggend. Dis hoekom jy hier is. God is ook hier. Hy is nie ook hier nie. Hy is hier en hy het gewag vir jou om in te kom, vir jou persoonlik. Hy het met jou 'n afspraak. En mag dit so wees dat hy vanoggend in sy ontmoeting met jou vir jou aantref op 'n plek waar jy oop is vir sy gees, waar jy oop is vir sy woord, sodat die saad van sy woord in die goeie grond van jou hart sal val. Kom ons buig voor die Here. Here, dis lydenstyd. Dit is die tyd waarin ons herdenk hoe U gekom en gesterf het en opgestaan het. Vir ons, Here, is dit 'n baie spesiale tyd. 'N tyd van diepe selfondersoek en blootlegging van ons lewe voor U. En Here, U ken ons harte, U ken elkeen van ons en U weet wie ons is. En U weet wat in ons harte is. Ons is reg vir 'n ontmoeting met U, Here. Vandag, elke dag, Vrydag, Sondag, elke dag. Ons verwagting, Here, is om U te kan sien. Here, vandag, vanoggend hier, elke dag, Vrydag, Sondag, om U elke dag te sien, Here, U is die een wat regeer, U is die koning, maar U is ook die metgesel. Ons verwagting is om U te kan sien. Openbaar U self aan ons, Here, openbaar U self aan ons, so dat ons U sal sien. Want dan sal ons lewe skyn met U heerlikheid. En Here, ons sal aan U die lof bring wat U toekom, want U verdien dit. U verdien om aanbid te word. En vanoggend wil ons dit doen, Heer, en vir U sê dat daar vir ons niks beter is as om aan U te behoort nie. U is die lewende, ewige God wat trou aan ons is oor die eeuw. Ons aanbid U as ons koning en ons Here. Ons prys U naam. Amen. So, hy het nou met jou 'n afspraak met jou persoonlik en daarom wil hy jou ook persoonlik groet vanoggend. Soos hy jou ken, soos hy jou sien aankom het, soos hy jou vanoggend laat opstaan het en na die kerk toe laat kom, so ontmoet hy jou vanoggend, as hy vir jou baie, baie, baie persoonlik kom sê, genade vir jou, en vrede,
vrede. Kom ons staan, dan sing ons die ander tyd, dan bid ons om. Julle, die lied wat ons opas gesing het, wil uitdrukking gee aan ons beperkte begrip van God se heiligheid. En ons het hom sopas aanbid as die heilige een. Ons weet dat die heilige God nie in sy heiligheid afstandelik is, maar dat hy baie naby aan ons kom. En dis die besondere van ons God. Dat andere godsdienste wat heilige wesens aanbid, sy heilige wesens is allemaal afstandelik, dis ver, hulle is ver, ons God is nabij, hy kom baie nabij, trouwens,
Hy is nader aan jou as jou eie vrokkie, het een van ons groot geleerdes gesê. En hy kom verskriklik naby aan ons in die doop. Nou, ons gaan vandag die kindjie doop van, soos julle gesien het, van Stefan en Jacqueline Haman. Stefan het groot geword hier in Welgemoed. In een baie besondere familie, maar ek onthou vir Stefan as lid van my eerste belydenisklas hierso. Stefan, ek onthou toe jy ingestap het, die groot seun van Paul Roos, wat jy instap, en die prachtige drie broers, jou twee broers, en hoe indruk jy op my gemaak het. Dat ek nou later voor gehad om hulle in die huwelik te bevestig vir hom en Jacqueline. En een ding wat julle nou vandag sal sien, is dat Stefan baie groter is as Jacqueline. Dis wat jy noem een andere statement. Maar as jy nou al ooit een misgissing gemaakt het, sal jy denk, omdat sy kleiner is, is sy swakker. Sy is een baie prachtige en een sterk mens. Een ongelooflike respect vir haar en vir Stefan. Ons het lang gesoek vir een datum om allemaal hier te kry, familie, en ek is so blij, julle is allemaal hier vanoggend. Het is so heerlik om julle hier te, Piet, Esmy, Stefanie, Floris, allemaal van julle. Ons doop vanoggend, en ons weet wat die doop beteken, ons weet dat God een testament gee vanoggend, een contract sluit met Stefan, junior. Dit is een bilaterale ding. Ek wil enkele opmerkings maak oor die inhoud van die contract. Dit is een massieve ding wat gebeur, wanneer God sy hand op een individu kom lê, en vir hierdie individu op sy naam sê, ek verbind my tot een contract. En die inhoud daarvan, vriende, sê God, ek is jou vader, ek sal jou voorsien van wat vir jou goed is. Toe, ek is vir jou verlosser, ek het vir jou gesterf. En nou, Stefan Jacqueline, is het vir my so betekenisvol, dat julle juist op hierdie dag, is eindelijk Palm Sondag, dis die eerste dag van die Groot Lijdensweek, dat ons op hierdie dag doop. Want hierdie deel van hierdie contract het specifiek betrekking op wat hierdie week herdenk word tussen ons as Christene. En die, ek glo nie aan toevalligheid nie, dis Stefan, en daarom het ons ook een lied gekies, ons gaan nou daar oor iets sê, God kom sê vir Stefan, Stefan, ek is jou vader, ek sal vir jou voorsien wat vir jou goed is, maar dan kom sê hy ook specifiek vir hom, tweedens in die contract, ek, Jesus Christus die Seun, het vir jou gesterf aan die kruis, en jy gaan baie redes in jou leven vind om aan te twyfel, maar dit kan nie weggevat word nie, so seker as wat hierdie water op jou koppie geval het. So seker kan jy wees dat my belofte staan, dat ek die Christus vir jou, Stefan Haman, gesterf het op Golgotha. Al was jy die enigste mens wat ooit geleef het, so gesterf het. En dis een vaste contract. Stefan, ek het vir jou gesterf aan die kruis, ek het jou gewas in my bloed, ek het jou ingetel in my kudde, ek het jou ewige dood, Stefan, klein Stefan, ek het jou ewige dood op my geneem. Ek doop jou vandag in my dood, Stefan, sodat jy sal opstaan, soos ek. Daar kan nie een groter belofte as dit wees. En daar kan nie een groter en een sterker contract as dit wees. Daar is geen groter testament as dit. En dan sê ek, die Heilige Gees sal met jou gaan, ek sal fluister, ek sal getuig in jou hart, ek sal jou herinner aan wie ek is. Ek sal jou troos, ek sal jou troos as jy seer kry, ek sal jou optel, ek sal jou dra.
Ek sien jou kop elke keer terugdraai na Jesus toe, na die kruis toe, na die opstanding toe. Stefan, jy gaan baie redes hê om weg te kyk van my af. Ek gaan jou koppie draai elke keer en jou terugkyk kruis toe. Opstanding toe, leeg graf toe en jou herinner om wat gebeur het vir jou. Ek sal jou leer, ek die Heilige Gees sal jou in die waarheid lei. Dis die kontrak volgend. En ons gaan hom nou teken. Wat 'n kontrak, wat 'n belofte, wat 'n toesegging, wat 'n geskenk aan 'n kind. Hierdie geskenk moet jy in ontvangs neem, sodat jy dit alles kan verkry, Stefan. So om te bevestig dat ons die doop daarvoor gebruik, wil ek vra dat julle vorentoe kom, Stefan, Jacqueline, en kom staan hier voor, en dan laat kom ons Stefan in. Stefan senior is eindelijk os. Hy sê, daar gaan geen verwarring in sy huis wees oor name en goeders nie, want hy is os en Stefan is Stefan. Julle kan nie kom staan. Julle kom ons om hier die middel staan, ja. Julle het gehoor wat die doop beteken, ons het daar oor gepraat, en Jacqueline, jy is 'n regsgeleerde, jy weet wat beteken 'n kontrak. En as God die ondertekenaar, die alleen ondertekenaar van 'n kontrak, 'n testament is, kan 'n mens nooit daaraan twyfel. Stefan, jy verstaan kontrakte, jy werk met die goedjies, en jy verstaan wat die omvang hiervan is vir julle kind. En julle verstaan ook, het julle van my gesê, dat julle nou 'n geweldige verantwoordelikheid op julle neem om hom te begelei, om as ingekontrakteerde te leef. Om te bevestig dat julle die doop vir die doel gebruik en nie uit enige ander rede nie, moet julle die volgende vraag antwoord. Eerstens, belei julle dat ons kinders as sondaars in die wêreld kom, en hy lyk nie nou so nie, maar soos hy aangaan, gaan julle al hoe meer agterkom dat hy sy eie wil volg. En nie God se wil noodwendig nie, so dit ons allemaal gedoen, ons het daai pad geloop. En dat hy daarom onder die oordeel van God staan, maar nogtans, konsekwent, al is hy ook 'n sondaar, God se kind is, en aan God behoort. So ek het ons daarover gepraat, dis 'n groot ding, dis God se mens. Tweedens belei hulle dat die leer van die Ou en die Nuwe Testament, wat ook in die belydenisskrifte van ons kerk vervat is en in die kerkie geleer word, die ware en volkome leer van die verlossing is. Dis daai leer wat sê, ons is uit genade gered deur Jesus Christus, wat vir ons gesterf en opgestaan het. Dis nie ons eie goedheid nie. En dan derdens beloof julle om hierdie kind van wie julle die ouers is, in die leer na die beste van julle vermoë te onderrig en te laat onderrig. Stefan, wat is jou antwoord? Jacqueline, ach, dis goed. Mag die Here julle daarin seën. Ek gaan nou vra dat Stefan ingebring word. Floris kan vir Stefan bring. Floris gaan haal vir hom. Ek wil ook vra dat die res van die familie kom aansluit. Stefanie, julle allemaal, Piet, Esmy, kom staan voor die broers, susters, enige een wat wil kom, is welkom. Om Mariana, kom, as julle wil. Net soos julle goed gedink het om te kom, asseblief. Ons gaan, na die doop, gaan ons Elsa vir ons een lied sing. Dus, ons sing gewoonlik uit die gemeenteheid vir die kind te gebed. Maar ons gaan vandag, omdat het lijdenstijd is, een ander lied sing. Sy gaan die lied sing, Mary, did you know? Nou, julle allemaal ken die verhaal van Maria, hoe God vir Maria, toe Jesus nog al baba was, gesê het, Maria, jy verstaan nie, wat vir die kind voorlê nie. Hy is bestem tot 'n val en 'n opstand vir baie. Voordat Maria kon kies, het God gekies. En God het gesê, ek sal met jou die pad loop. En ons sing vanoggend die lied, dis lijdenstyd. Dit is spesiale tyd vir ons as gemeente, as geloofsgemeenskap.
En ons bring die lied in by die doop, omdat die mens ook sou kon sê, vir Stefan, dit jy nou, soos hy groot word, daar was 'n dag, wat God beloof het, ek gaan die pad met jou loop, voordat jy kon kies, voordat jy kon vra. So ons gaan nou vir hom doop, kom staan asblief allemaal nabij, dan doop ons om. Kom staan nabij, Floris, bid julle allemaal. Stefan Hamman, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Heere ons God, ons verstaan dat dit wat hier gebeur groter is as wat ons begryp. Ons verstaan dat U Uself aan hom verbind en hom al hierdie wonderlike beloftes gee. Ons dink hy is klein, ons dink dit wat gebeur kan nie so groot wees nie, maar wat hier gebeur is so groot as wat hy trou is, oneindig. Daarom aanbid ons hy, saam met ouers, grootouers, familie, die gemeente. Ons prys die naam vir die grootheid, maar ook vir die wonder dat U uit die grote heilige plek het kom en met ons gemeenskap hou en U self so verbind. Ons bid, Here, vir Jacqueline en vir Stefan, wat hierdie pad gaan loop met hom, ook hulle as grootouers. Ons bid, Here, dat hy sal opgroei soos wat U met hom werk en dat hy sal reageer met geloof en toewyding aan U met 'n lofoffer van sy lewe. Heere, ons prys U naam. Daar is niemand groter as U nie. En daar is niks groter as U trou nie. Amen. Ons prys U. Baby boy will one
Stefan, daar sy doopseël, daar is vir my Bybel, en daar is vir my so ding om mee te speel. Piet, baie geluk. Heere, seën vir julle, is my geluk. Jacqueline, baie geluk nogmaals. Baie geluk. Stefanie, geluk, jong. Baie geluk. Floris, geluk, jong. Seën vir julle. Julle kan gaan sit. Heer, ons het hierdie wonder aanskou, ons is een aanskouwingswonder wat gebeur het. Vanoggend hier in die kerk, tussen ons, toe u jouself aan hierdie kind kon verbind het. Heer, so is ons gedooptes vanoggend saam, allemaal aangeraak, allemaal bewoon die gees wat in ons leef. En nou bid ons Heer, dat u vanoggend die woord vir ons sal oopmaak, en gees van God, dat u met elkeen van ons gemeenskap sal hou, u het met ons een afspraak vir dag gemaakt en hierin gebring. Dit is dan ons gebed, Heere, gees, dat u dit wat skeiding maak tussen ons en u sal wegvat, en dat u sal binnendring met die woord in ons hart en ons leven, sodat ons vir u sal verheerlik, die Vader en die Seun sal verheerlik met ons hele bestaan. Amen. So ons lees uit die wonderlike woord van God uit vanoggend uit Johannes uit, die Johannes Evangelie in hoofstuk 19. Ons gaan lees van vers 17 af en ek vraag dat u die Bybel daar sal oopmaak. Die kostbare woord van God voor ons oop, en dan lees ons vanaf vers 17. Die kruisiging van Jesus. Jesus het self die kruis gedra en het uitgegaan na die sogenaamde Kobbeenplek in Hebreeus, Golgotha genoem. Daar het hulle hom gekruisig en saam met hom twee andere, een aan elke kant, met Jesus in die middel. Pilatus het ook een kennisgewing laat skryf, het dit aan die kruis vastgeheg, en daarop het geskryf gestaan, Jesus die Nazarener, die koning van die Jode, bo op die kruis. Geweldig ironies, ne? Die koning van die Jode. Baie van die Jode het hierdie kennisgewing gelees, omdat die plek waar Jesus gekruisig is, naby die stad geleef was. Dit was geskryf in Hebreeus, Latijn en Grieks. Die leierpriester van die Jode sê toe vir Pilatus, moet nie skryf die koning van die Jode nie, maar dat daar die man gesê het, ek is die koning van die Jode. Pilatus het geantwoord, wat ek geskryf het, het ek geskryf. En toe die soldaten Jesus gekruisig het, het hulle sy bokkleed geneem en dit in vier dele verdeel. Vir elke soldaat een deel en so ook sy onderkleed, maar die onderkleed was naadloos van bo tot onder aan een geweef. Hulle sê toe vir mekaar, laat ons dit nie skeer nie, maar lood wie dit moet kry, so dat die skrif vervul sal word, wat sê, hulle het my boklere onder mekaar gedeel, en oor my kleer het lot gewerp. Dit is wat die soldate toe gedoen het, by die kruis van Jesus het sy moeder, en sy moeder is sy sister, en Maria die vrou van Klopas, en ook Maria Magdalena gestaan. Want onder waar ons nog net was, met die lied wat ons gesing het, Mary did you know, en die lees ons by die kruis, hier staan die selfe vrou, vir wie die engel gesê het, jy weet nie wat vir jou wacht nie. Jou seun is bestemd tot een val en een opstanding voorbij. Hier staan sy, waar hy gekruisig word. Toe Jesus sy moeder sien, as ook die disipel vir wie hy lief was, wat by haar staan, sê vir sy moeder, vrou, kyk, daar is die seun, en daarna sê vir die disipel, kyk, daar is jou moeder, en van daar die oomblik af, het die disipel haar in sy huis geneem. Vriende, perspektief is die woord wat ons gebruik om te sê, ons verstaan eintlik maar net gedeeltelik
dan sê ons, ek en jy het net 'n perspektief. Ons het nie die volle prentjie nie, ons kyk uit 'n hoek uit. 'n Sinoniem vir die woord perspektief is oogpunt. Ek het 'n oogpunt, oogpunt van waar ek kyk. So as ons vanoggend kyk na die kerk, dan kyk ek uit 'n bepaalde oogpunt en julle uit 'n oogpunt uit. Almal van ons het perspektiewe. As ons 'n hommeltuig sou vat en van bo af na die kerk kyk, sou ons iets anders sien as wat jy sien as jy by die voordeur instap. Dis alles dieselfde kerkgebou, maar jy het verskillende perspektiewe. So jy sien gedeeltelik wat jy sien, en as jy nou 'n klomp prentjies van iets het, dan het jy 'n klomp perspektiewe. Perspektiewe op sake word en ervarings word deur ons agtergrond geïnformeer, nê? So wie jy is bepaal ook wat jy sien. Wat jy al van tevore gesien het, bepaal wat jy nou sien. Beïnvloed jou perspektiewe. As jy 'n bepaalde oortuiging het, dan kyk jy anders as iemand met 'n ander oortuiging na dieselfde ding. Mense het onsaglik baie perspektiewe as hulle kyk na die kruis. En afhangende van hoe jy oor God dink en hoe jy oor sy heiligheid dink en hoe jy oor sonde dink en hoe jy oor Christus dink, oor die aard van sy menswees, oor sy liefde en sy genade dink, afhangende van hoe jy jou oortuigings is oor God en oor Christus en die Gees, kyk jy na die kruis. Het jy 'n perspektief op die kruis? Jy het 'n bepaalde perspektief op die kruis wat nogal 'n intensiteit veroorsaak as jy begin verstaan dat ek mede verantwoordelik is vir wat hier gebeur. Dat ek nie net afstandelik kan kyk en sê daai mense het 'n slegte ding aan die man gedoen nie. Maar as jy die perspektief het dat die man aan die kruis hang omdat ek is soos ek is. Dis 'n ander perspektief. Die Russiese skilder Sergei Tjepik het in 1996 'n merkwaardige skildery gemaak. Terloops, hierdie skilder het geweldige omvangryke skilderwerk gedoen. In 2005 het hy vir die eerste keer in die St. Paul Cathedral in Londen is daar uitstalling van sy kunswerke gehou, massiewe goed wat gedoen is. Hy is 'n baie bekende skilder, werk in Frankryk. Maar hy het in 1996 hierdie skildery geskilder. En dis die mense voor die kruis van Jesus. Die Bybel vertel ons, en ons gaan nou daarin toe kom, wie hulle eintlik is. Daar is vergrotings van die mense daar. As ons net teruggaan, Celeste, gaan net vir my terug. Nog 'n slag. Sal julle sien dat hierdie mense uit almal verskillende perspektiewe op wat daar gebeur. Daar is spot, en daar is die wat wonder, en daar is die wat skrik vir die geweld van die dood. Daar is die wat in beheer voel en tevrede is, dat hulle wil afgedwing het, en dat hulle nou sal vrede hê in die volk. Daar is skok, en daar is afgryse. As jy dan so vier skyfies vorentoe gaan, Celeste, die voor daar is Maria en Johannes. In die evangelie van dieselfde Johannes wat hy skryf, sien ons die moeder van Jesus, Maria. Maria, haar suster van Klopas, en Maria Magdalena. Ons het sopas van hulle gelees, hulle is by die kruis. Matteus noem ook onder meer die moeder van Jakobus en Johannes se teenwoordigheid by die kruis, en Lukas vertel van die baie vroue wat van ver af gekyk het. Daar was 'n skare.
sê die evangelies. So daar het 'n klomp mense saamgedrom, saamgeloop, 'n klomp vrouwe, staan op 'n afstand. Daar is natuurlijk die Romeinse soldate, wat Markus noem en Lukas, al vier die evangelies noem van die twee misdadigers aan die kruis, waarvan ons weet. Natuurlijk in hierdie skare is daar ook die owerpriesters, die skrifgeleerdes, die familiehoofde wat aangedring het op sy kruisiging, die lede van die Sanhedrin. En die tragiese werklikheid is dat daar net een disipel genoem word, namelijk die een vir wie hy baie lief was, Johannes. Die ander het gevlug. Maar Tsepik doen dan 'n baie, baie interessante ding in hierdie skillerij. As hy homself daar skiller. Want hy staan ook voor die kruis. Hy skiller homself, en as een mens dan wonder hoe diep hy sou nadink oor die betekenis van die kruis en wat sy perspektief op Jesus sou wees daar in die skare, as jy na sy gesigsuitdrukking kyk, dan word jy skielik herinner, maar die skillerij gaan eintlik nie oor wat die mense sien nie, maar die skillerij gaan eintlik oor die prentjie wat Jesus het van die mense, soos hy aan die kruis hang. Dit gaan eintlik oor Jesus sy perspektief op hulle. En ja, natuurlijk, hy sien ook vir Tsepik voor die kruis. En hy sien vir jou voor die kruis. Uit Jesus die eerste kruiswoorde van die sewe wat ons weet uit die verskillende evangelies uitkom, blyk dit dat hy pynlik bewus is as hy kyk na die mense wat voor hom staan, van elkeen se emosie, van elkeen se belewenis en van elkeen se perspektief. Mense was immers nooit vir Jesus net onpersoonlike weergawes van die menslike spesies nie. Sy vergifnis van die moordenaar aan wie hy die ewige lewe geskenk, getuig van die omvang van sy genade vir sondaars met berou. Hy kyk langsom die man aan die kruis en het getuig van sy genade. Hy is pynlik bewus van die konteks van die soldate wat hom kruisig, dat hulle nie verstaan het wat hulle doen nie, dat hulle uit die agtergrond kom wat hulle nog eers van hom gehoor het dalk nie, en of van sy wonderwerke en sy evangelie en koninkrykie, dat hulle eintlik niks weet nie. Die vraag wat ons baie keer vra, wat van mense wat jy weet nie, dan sê hy, bid hy, Vader, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hy is baie bewus van hulle agtergrond en konteks. Ek is seker al van die Romeinse hoofman wat besef het, dat hy waarlik die seun van God is, het nie sy aandag ontglip nie. En dan sien hy vir Maria, sy moeder, en die ontsaglike hoeveelheid emosie en die swaard wat deur haar siel gaan, is in die fokus van sy denke. Hy sien dit en hy weet. Het die engel aan die val gesê, 'n swaard sal deur jou siel gaan en jou seun
sal tot 'n val en 'n opstanding vir baie kom. Maria, daar sal baie perspektiewe wees op jou seun. Baie. En die perspektiewe wat mense op jou seun het, sal bepalend wees vir baie. Hy is bestem vir 'n val en opstaan. En dan sê hy vir vrou, daar is jou seun, want hy sien ook vir Johannes, die een, wat vir hom baie lief was. En Johannes se liefde en teenwoordigheid resoneer in sy hart. En hy besef dat hy alleen is, en hy sê vir Maria wat alleen is, daar is jou seun. En vir Johannes, daar is jou moeder. Jesus se perspektief vanaf die kruis sluit mense se verlorenheid in, sluit mense se onbegrip in, sluit mense se ongelooflike ervaring van verlies en pyn in. Mense se totale ontwrigting is ingesluit in sy kyk vanaf die kruis. So leer die eerste drie kruiswoorde ons. Wat hier belangrik is, belangrikste van alles, is hoe Jesus kyk. Natuurlik is dit belangrik hoe mense ook kyk. Maar dit is vooral belangrik hoe Jesus kyk, want hy sien, wat hy sien, is bepalend. As ek en jy daar sou staan, sou hy klaarblyklik my en jou konteks sien. Hy sou ons omstandighede sien. Hy sou ons agtergrond sien. Hy sou ons verhale sien. Hy sou ons aannames sien. Hy sou ons sondes sien. Hy sal ons afvalligheid sien. Hy sal ons gebrek aan toewyding sien. Hy sal ons rond en bond pratery oor hom sien. Hy sal ons twyfel sien. Sal ons verlorenheid sien. Nou in die verlede, in die storie van Jesus in die evangelies, weet ons, as hy met diep deernis na mense gekyk het, wat hy die hele tyd gedoen het, het het soveel deernis by hom ontlok, dat het sy ingewande laat draai het. So intens het hy mense se seer en swaar en verlorenheid en sonde beleef. Intens. Sodat as hy vanaf die kruis kyk na jou, jy daarop kon reken en kan reken, dat as hy jou sien voor sy kruis, dat daar iets met hom gebeur. Dat jy hom raak. Ja. Yeah. Dat jy hom intens raak. Ek onthou die storie skielik van Jesus wat by die bad van Bethesda kom. En dan sien hy die verlamde man daar lê en dan vra hy vir hom, amper 'n snaakse vraag, wil jy gesond raak? En dan sê hy vir hom, ek het niemand hê. Ek het niemand hê. Menende, ek het niemand wat my in die water kan sit nie. Ek het niemand hê. Dit is een van die ergste goed wat in mens teekom, dat mense niemand het nie. Jesus sien ook jou alleenheid. Ek sien vanoggend die mense in die kerk wat maats verloor het, alle huweliksmaats. Jesus sien jou alleenheid. Ek kan jou verseker, waar hy kyk vanaf die kruis, sien hy jou vir wie jy is.
Wat Jesus van die kruis sien, laat jy natuurlik anders dink oor jouself, maar ook oor die mense wat saam met jou voor die kruis staan, nê. Mense wat jy dalk sou veroordeel, sou jy dalk nou wonder. Wonder wat sien Jesus? Wonder wat sien hy as hy kyk? Nie net na my nie, maar dat die mens langs by, saam met my. So ek wil vanoggend vir jou stem tot nadenke, met die oog op Goeie Vrydag, as voorbereiding vir die nagmaal. En daarom vir jou lei in nadenke, en ek wil graag jy moet in jou eie gedagtes daar waar jy sit reageer, dalk in stilte, dalk in gebed. Ons het die doop gesien, ons het gesien hoe Jesus hom verbind aan die kind. Ons weet nou, ons het die idee, baie goeie idee van hoe hy dink oor jou, oor my. So, as jy vanoggend so stil word daar in jou plek, en ek gaan 'n bietjie so 'n kansie gee dat jy dink, wat sou jy vanoggend hoop? As jy nou vanoggend voor die kruis staan, dat Jesus van jou vanoggend moet raak sien. Is daar sonde wat jy wil hê jy moet maar sien? Is daar behoefte wat jy maar wil hê jy moet sien? Dalk is dit jou fisiese nood, dalk is jy siek, dalk het jy dalk het jy kanker, dalk het jy iets anders wat in jou binnenkant leef, fisies. Dan wil ek sê, hy sien dit. Hy sien dit. Hy sien dit, hy weet dit en hy sien dit. En wat ons weet van sy kyk, hy kyk met genade vir sondaars, blatante sondaars, met berou. Hy kyk met absolute genade na sondaars. Dit weet ons. Tweedens, hy kyk met 'n bewussyn van ons onvermoë om God en sy koninkryk te verstaan. Daarom sê die Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. En hy kyk met 'n diep begrip vir ons broosheid. Hy weet ons kan nie alleen nie. Hy weet wat het is om 'n kind te verloor. Hy sien dit, hy sien dit, hy sien dit voor hom sy ma. Hy weet wat het is om emosioneel gedreineer te wees. Hy sien vir jou as daar swaar deur jou siel gaan, dalk vandag, dalk vir afgelope tyd, nou, dan sien hy dit, hy weet dit, ons weet dit. Hy het diep begrip vir broosheid.
So dan is die laaste vraag. Wat is die broosheid in jou wat jy wil hê jy moet sien vanaf die kruis? Ek gee tyd vir stil gebed. Dan kan 'n kollekte net simbole wees van dankbaarheid en oorvloedige dankbaarheid. Kom ons doen dit. Thank you.
Vriende, julle kan met hierdie lied huis toe gaan. Ons kan die seën uitspreek en dan gaan ons hierdie week loop op die Via Dolorosa, die pad van lyding, tot by Goeie Vrydag. Ontvang die seën van die Here, wetende dat hy weet, en dat hy weet met genade. Die genade van ons Here Jesus Christus. In die kruisliefde van God die Vader. In die teenwoordigheid van die Heilige Gees is met jou. Amen.